Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Bouers, nie vernietigers nie. En die wat uit jou voortkom, sal die ou pynhope bou, die fondamente van vorige geslagte sal jy oprig, en jy sal genoem word, herbouer van gebreekte mure, hersteller van paaie, om bewoonbaar te maak. Jesaja hoofstuk 58 vers 12. Het God geen lewende kerk nie? Hy het 'n kerk, maar dit is die militante kerk, nie die triomfantelike kerk nie. Ons is jammer dat daar gebrekkige lidmate is. Terwyl die Here diegene wat waarlik bekeerd is in die kerk bring, bring Satan terselfdertyd persone wat nie bekeerd is nie in sy gemeenskap. Terwyl Christus die goeie saad saai, saai Satan die onkruid. Daar is twee teenoorgestelde invloede wat voortdurend op die lidmate van die kerk uitgeoefen word. Een invloed werk vir die suiwering van die kerk en die ander vir die verderf van die volk van God. Alhoewel daar ewels in die kerk bestaan en sal wees tot die einde van die wêreld, moet die kerk in hierdie laaste dae die lig wees van die wêreld wat deur sonde besoedel en gedemoliseer is. Daar is slegs een kerk in die wêreld wat tans in die bresse staan en die heining oprig en die ou pynhope opbou. En vir enige man om die aandag van die wêreld en ander kerke op hierdie kerk te vestig en haar as Babylon te veroordeel, is om 'n werk te doen in harmonie met hom wat die beskuldiger van die broeders is. Die hele wêreld is gevul met haat teenoor diegene wat die bindende eise van die wet van God verkondig, en die kerk wat lojaal aan Jehovah is, moet in geen gewone konflik betrokke raak nie. Diegene wat enige besef het van wat hierdie oorlogvoering beteken, sal nie hul wapens teen die kerk militant draai nie, maar met al hul magte sal hulle met die volk van God worstel teen die konfederasie van die bose. Diegene wat begin om 'n boodskap op hul eie individuele verantwoordelikheid te verkondig, wat, terwyl hulle beweer dat hulle deur God geleer en gelei word, dit steeds hul spesiale werk maak om dit af te breek wat God jarelank opgebou het, doen nie die wil van God nie. Laat dit bekend wees dat hierdie manne aan die kant van die groot bedrieger is. Glo hulle nie.